Welkom terug, jy is ingeskakel op Express op SABC3. Ons kuier saam met een van Suid-Afrika se top Afrikaanse kunstenaars, Gerry Pretorius. Sy splinternuwe album, sy nuutste album, gister en vandag is benoem in die kategorie van beste sokkie dansalbum in vanjaar se MTN Samatoekennings wat die 29ste en 30ste April in Sun City gaan plaasvind. Dis 'n lekker manier om die jaar af te skop, is dit nie? Yes, man, dis altyd dis lekker om van die begin van die jaar te party, want die einde van die jaar is jy moeg, weet jy? So, ja, dit pas en arm. Ja, en arm. Ja. Vertel my 'n bietjie van die album self. Die album is gister en vandag, dit is my 9de, 10de uitreiking about in die 11 jaar. Baie van die songs is vir my greatest hits aan die een kant ook, soos die Stormers liedjies, Anne Marie wat my loop aan my begin het, Sewe Sondes ensovoorts. Dis aan die een kant, en dan is 10 nuwe songs wat ons geskryf het, en van die songs is ook liedjies wat ek baie keer op my shows gesing het, waarvoor fans gevra het, wat ek nooit op 'n CD gehad het nie gesê, maar sit dit nou een keer vir ons op 'n CD verslag, yes. En wat ek dit gedoen het. So ja, 10 nuwes en 10 oues. So die song wat jy nou vir ons gesing is die titelsnit. Dis hom, dis daardie oomblik, en ons van hom 'n musiekvideo gemaak, en hy doen vir ons tans baie goed, is ook van baie van die radiostasies is op hulle top 10 en daai tipe van goed. So ja, ons is nogal excited vir hom. Vir die geluk met al die suksesse. Ek sien uit om hierdie liedjie te hoor. Gerry Pretorius met daai liedjie. Vat dit weg. Check. Loop ek die woestyne. Jou see som my nie keer. Maak ek onthou. Jy het my mos beloof. En voor jy my dan weer is sek op wat na jou. Die wiele rol, ek bring jou na my huis toe. En na die oomblik, toe jy voor my staan, is die Here. En na die oomblik, dit was so skielik daar voor my. Soos die rooiste rooi en die mooiste van mooi, is jy die een wat ek in my hart hier nooi. En dan die oomblik, was het asof my lewe net sin maak. Ek vaar na vreemde stede, oor berg en dal na jou. Steek uit jou sy, die syde kruis so waag vir jou. Ek laat my wakkel hoog brand lief vir die licht waarvan jy hou. En voor jy weer kan sien, staan ek en wag hier langs aan jou. En na die oomblik, toe jy voor my staan, is die Here. En na die oomblik, dit was so skielik daar voor my. Soos die rooiste rooi en die mooiste van mooi, is jy die een wat ek in my hart die genooi. En daar die oomblik, was het asof my lewe net sin maak. Sê van die rooiste van rooi na die mooiste van mooi hier in Kaapstad. En ek moet sê, tenminste kan jy rooi sê. Oei. Hy is 'n man van goeie smaak en styl. Kyk hier struk daar's. Kyk al, hè? Huh? Wat sê dit vir jou? Wat sê dit vir jou? Ons het klas. Hoor jy baie dankie en sterkte vir die res van die jaar. Ek weet jy het 'n album wat dalk wat later van die jaar wat jy gaan uitbring. Ons hoop so ja, ons gaan dit baie graag wil doen. Ja, so. En sterkte vir die MTN Samas ook. Baie dankie man. Ek gaan nou my ontbyt eet en ek gaan nou lekker verder slaap. Hy gaan nou en sy, ons gaan vir jou daai eier gee wat jy gemaak het. Nee. Hy baie lekker gelyk hoor. Bly net waar jy is oor na jou Liesel.
Stay with Espresso and SABC3.